Goeiedag en baie welkom hier saam met ons op 'n maandagoggend. Ek glo en vertrou jy gaan 'n goeie week saam met ons geniet. Ons gaan hierdie hele week in Psalm 51 werk waar ons kyk na Dawid wat 'n man na God se hart was en in besonder hoe hy sy sonde hanteer het en volhard het in sy verhouding met God. Kom ons lees Psalm 51 vanaf vers 3 af. Hy sê: "Wees my genadig, o God, volgens u troue liefde. Wis tog my sonde uit op grond van u barmhartigheid. Was my skoon van my skuld, reinig my van my sonde, want ek ken my oortredings en my sonde is gedurig voor my. Teen u, u alleen het ek gesondig. Ek het gedoen wat vir u verkeerd is. Daarom is u uitspraak reg en u oordeel regverdig." Ek dink Psalm 51 is amper iets soos Psalm 23. Dis 'n gunsteling Psalm vir baie van ons, want dit gaan oor die eerlikheid van om ons sondes te bely, om voor God te buig en te erken: "U is God, U is die autoriteit van my lewe. Teen U en U alleen het ek gesondig en ek moet dit eerste by U kom uitsorteer." Dawid se woorde is daai wat jy kan dit 100 maal in jou lewe lees, van om net in eerlikheid voor God te kom buig en sê: "Here, kom vergewe my. Kom reinig my. Ek weet wat ek gedoen het. Ek leef nie in ontkenning nie. Ek erken dit en ek het teen U gesondig." Daai erkenning van: "Here, U is God. U is Here van my lewe. U is die een wat eendag finaal gaan oordeel oor alle mense en dit is net voor U wat ek kom buig en my vergifnis met U kom kry." Psalm 51 is iets wat ek dink ek en jy elke nou en dan kan lees, om net weer ons hart van nederige belydenis reg te kry. Van iets van: "Here, ek gaan volhard in my verhouding met U in eerlike belydenis." Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie vir Dawid se eerlike woorde van sondebelydenis, van liefde en van herstel. Here, mag ons hierdie Psalm naby aan ons hou en mag ons so eerlik wees soos Dawid. Mag ons erken: "U is ons autoriteit en teen U het ons gesondig en ons bely ons sonde." Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.